Baie dankie Hannes, jy het gevra dat ek borg op te tree vanaand. Ek gaan vanaand hier kan wees, maar Reinhard, bestuurder is by ons, hy sal vanaand hier kan wees, so baie dankie. Ek gaan gou vir julle net vertel wat ek gedoen het vandat ek hier weg is, van Kakamas af, Vriendal toe en opgeëindig het in Woester, en waarmee ons besig is. En Vriendal het ek gesien, een van die grootste behoeftes wat die boere daarmee sukkel is water. En die water is baie beperk en dat hulle het in bijvoorbeeld 2017 met die dam net 49% vol geraak en het hulle maar 1700 kubiek gehad. Gewone jaar het hulle so 5600 kubiek. So my daarby by Namakwa het is baie tyd spandeer met probes, waterskedulering, om te kyk hoe ons die water meer optimaal kan gebruik. En ja, hierdie was een van die goede wat ons gekry het, afloop van water, kompaksie, grondkompaksie. En ja, my hele idee was gewees om kaf op die bankies te kry, om die waterverdamping ook te verminder, om die waterfektiwiteit te verbeter. En ja, dis waar ons begin het om dekgewasse te plant. Ek het in 2017 klaar gemaakt by Namakwa. 2013 het ek begin daar so, toos ek hier weg by Marchand, by Kakamas. En ja, 2017 het ek die besigheid begin, daar het nog Vriendal geblei, en hierdie was onder in Koek en Naap, waar ons dekgewasse geplant het, op die bank, wat ons met die drippers nat gemaakt het. Hierdie was jong merlostokkies, wat gesukkel om te groei en hopeloos te veel kunsmis gekry het, en ons het hier van die begin af, het ons met mengsels begin werk, en ek het baie gespeel met mengsels en saaidigdiere, en te kyk om die optimale plantspasering te kry vir die saad uit mekaar uit. En die hele doel was om kaf te kry op die bankies. So hier soos verskillende gewasse wat ons hier geplant het, haver, gars, radijs, voererwte, faba bone. Maar ja, ons het net op die bankies geplant. Die rede hoekom ons na die bankies toe gekyk het was om kaf op die bankies te kry. En omdat die reënval so laag is in die Namakwa-land area, 50 tot 150 mm per jaar, die dekgewas in die middelry in goeie reenjare gewerk, maar oor die algemene nie, en vloed en mikrobesproeiing is ook nie beskikbaar daar nie, as gevolg van die water skaarste. Dit is waar die besigheid begin het om dekgewas op die bankie te plant. Soos ek gesê, die eerste doel was gewees om die dekgewas op die bankie te kry, om kaf te kry, en dit was gekry het, maar van die grootste voordele wat ek nie van geweet het, en so nie, was die effek op onkruidonderdrukking. En dit het gemaak dat die dekgewasse op die bankie begin posvat het en ja, ek vandag besigheid daarvan kan maak. Hierso het ons ook dekgewasse geplant, dit was op blok korintlees op gevel, op die linkerkant te ry, op die linkerkant het ons dekgewasse geplant, op die rechterkant nie, en op die rechterkant die valskraal aan te oorgeneem. Met die dekgewasse wat ons begin plant op die bankies, het die mense my gevra, maar kan ons hier nog in die middel van die rij ook plantie? Toe koop ek die kruik van die planters wat in die middel van die rij plant in 2020. So ek het die bankie planters gehad wat op die bankie plant, nou nie een foto van dit hier so nie, maar ek sal nou vir julle wys hoe lyk die eindproduk, en so ek plant eers op die bankie, dan moet ons weer kom en weer op die in die werksrij op plant, so dit is twee keer wat die trek kan beweeg, kan ons die planter bou wat al twee gelijk kan doen nie, en dit is 2021, dit is die planter gebou, die planter het in die werksrij plant in 8 rijen, die gewone 8 rij planters plant, dit is so 1.4 meter breed, van trekkers voor de sprekers voor, en het ons die planters ook gemaakt het op die bankies kan plant. Die eerste planters het net die twee gehad daarvoor. So die planter is werk met wind, so ons plant die wind, blaas met wind die saad na die bankies toe. So ek moet net wees hoe planter in materiaal is, noutel planters, allemaal pakketse onderstel op noutel planters wat ons gebruik. Hierdie een wat die eiste vereistes was, ons moes op die doorings op die opgeërte walle ook al geplant het. So die voorste twee arms knak ook in die middel dat hulle baie walle kan teken, kan plant. Dan ook een vereiste was dat die hoenderbespille geplant het en wat 2 jaar gevat het om het te ontwikkel, maar vandag baie goed werk, vooral met die prijs van kunst soos het opgegaan het die gebruik van die hoenderbespille in die Weskaap nogal baie opgeneem, al die bio-organic
wat net die skoon hoenderspulle was. Hierso het ons ook op die citrus op die bankies begin plant om materiaal op die bankies te kry. Hierdie was die resultate wat ons laas jaar gekry het, hierdie was 2021. Dit is ook in 2021 wat ons woester toe getrek het, as gevolg van die besigheid wat daar so uitgebrei het. En hierso het ons korrel in die middel van die ry geplant en gars op die bankies. Die gars op die bankies groei laar, so dit is nie so hoog soos die korrel in die middel van die ry nie. Hierdie is in die dorings, korrel en rog in die middel en 'n mengsel van voerherde, vaalbone, radys en gars op die bankies. Hierdie is in Travel, die vol oppervlakte, 'n baie groot mengsel geplant het, vol oppervlakte. Dan wat het ook daarna gekry is om die dekgewasse plat te kry. Kyk hoe kan ons wegkom van 'n onkruiddoder. Ons werk nog daaraan as opsies. Maar die geheim is maar om die dekgewasse vroeg genoeg te plant. Hele area hierso kan mens nou al plant sodra die genoeg sonlig is wat deur die lare dak kom. En dan ja, einde September, einde Oktober as die grane begin ryp raak, lekker by die aares, dan rol hulle lekker plat en bly hulle plat. Ja, hier is die roller wat ons het, wat op die driepunt werk, die ander is 'n sleepmodel. Hierdie is vir gelykgronde, ek sê wat nie hoë walle het nie. So is 5 onafhanklike rollers wat ons saad pakket gebou het, wat ongelyke gronde maak, dat ons het kan rol. Ons het ook die rollers, wat solied is, 1.5 meter breed is, wat van trekkers tot trekkers verrol. Alright, dis my story. Julle kan vir Reinhard, wat vanavond hier so is, as julle vraag het, vir hom vraag, daar is my contactnommer, nog dieselfde as wat hy was hier so. As ook na ons website gaan kyk, www.stonylandbou.com, video's en foto's van die planters en die dekgewasse en alles. Ons het eintlik 2 planters wat hier so in die Kakamas grafiese omgewing loop. Ja, bel my net as julle wil gaan kyk, dan kan ek vir julle sê waar een loop by Berekie, een loop onder in grafies. En dan ja, praat met my as ek het nou nog 'n bietjie tyd tot middel April toe met die planters teen die rivier. So ja, en dan al die planters wat ons heidaglik hoes te werk gaan is ons vir hierdie planters en dan Reinhard sal hulle aflewer en kalibreer. Ek sal met hom kommunikeer oor wat sy saad moet geplant word. So ja, kontak my enige tyd in verband met dit. Die planters is ook te koop, die rollers is ook te koop en te huur. So ja, kontak ons met dit. Baie dankie.